as julle julle Bybels saam gebring het, wil ek hê julle moet saam met my lees Genesis 8 vers 22. Liefie, jy kan die Amplified vat, ek sal oopmaak hierso in die King James. Dit is baie bekende gedeelte. Baie bekende. While the earth remaineth. In Afrikaans, terwyl die aarde bly bestaan. While the earth remaineth, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. So, ons moet dit verstaan. While the earth remain, does the earth remain today? While the earth remaineth, seed and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. Dit moet ons vasmaak. So, alles wat ek gaan sê, is van toepassing op ons. Want die earth remains today. We are natural human beings, but we are also spirit beings. En baie jare het die kerk baie klem gelê net op die spirit. We are spiritual, we need to be spiritual. Maar het julle geweet dat ons natural is net so belangrik soos spiritual? Want as jou natural doodgaan, is jou spirit nou goed. Dan is jy 'n spook. So jou natural is net so belangrik soos jou spirit. Die natuurlike, hierdie body, is baie belangrik vir die Here. So dit is 'n wet wat vas staan. While the earth remains, seed and harvest. Hoekom seed and harvest? Want jy kan nie harvest as daar nie seed is nie. Harvest kom van seed. 'n Mielieland kom van iemand wat saad in die grond gesit het. Die Here gaan nie mielies plant nie. Die man gaan mielies plant. Maar die Here gaan laat dit reën. En harvest gaan kom omdat die man geplant het en die Here laat reën het. So while the earth remains, it sal nie change nie. Man has a part and God has a part. Alright, dis baie lekker om by die voete van Jesus te sit. Maria sit by Jesus se voete en Martha werk in die kombuis. Sy maak kos. Sy sê vir Jesus, sê vir Maria, sy moet my kom help. Jesus sê nee, los as sy die beste gekies. Maar Maria sit mos nie heeldag en elke dag by Jesus se voete nie. Sy sit nou. So Jesus gaan dit nie ontneem van haar nie, maar môre gaan sy opstaan. Sy kan nie net bly sit by Jesus se voete. Why not? Because while the earth remains, seed and harvest. You have a part with God in this life. En dit sal nie change nie. Alright, dis ons eerste ding. 2 Korintiërs 9 vers 6. Dis 'n tweede wet wat vashang, wat ons moet vasmaak. 2 Korintiërs 9 vers 6. Dan gaan ek maar lees so. Dis 'n geestelike wet. But this I say, he which soweth sparingly, sparsam, shall reap also sparingly. And he which soweth bountiful shall reap also bountiful. So die wet bly staan.
Maak nie so, ons praat nie oor geld nie. Ons praat oor sowing en reaping. Enige sowing. So maak dit vas, dat jy, terwyl jy in die natuurlike liggame sê die Here, you need to sow, to reap. As long as the natural remain, as long as the earth remain, as long as you are alive in this body, seed sal harvest. Dit moet beide daar wees. Maak dit vas. Jy kan nie, verstaan, he that soweth spaarsamig in alles wat jy doen. Hy wat min doen, kan net min reap. So as ek baie tyd vir die Here gee, dan kan ek baie reap in die Here. Daai wet staan. Jy kan nie verwag om min te sow en baie te reap nie. Dis 'n wet wat vas staan. Bountiful. He that sow bountiful, amen, kan reap. Galasiërs 6 vers 7 en 9. Liefie, dit kan jy vir my nie amplified lees, dan volg ek jou. In die King James. Laat my dink aan 'n droom wat ek gehad het, wat die Here my so 'n paar jaar terug gelede gegee het. Die Here praat baie keer in Engels met my, nou gebruik hy woorde wat ek nie 'n klou het wat beteken nie. Ek weet nie hoekom nie. Ek hoor hy kom na my toe en hy sê, don't be deluded. Nou, hey, Here, ek is Afrikaans. Dis nie eens 'n woord wat die Engelse gebruik. Hulle gebruik deceived. Die Here kom na my toe en sê, don't be deluded. Ek skrik wakker en ek sê, wat beteken deluded? Voor ek die woordeboek vat, sê die Here, jy vat nie die woordeboek nie. Want ek vir jou iets wys. Ek sê nou wat moet jy vat? Hy sê, vat die Bybel. Vat die Bybel en maak die Bybel op daai amplified mekaar in 'n naam. En dit kom oopmaak. Die staan daar. Don't be deluded. Lees ons. Vers 7. En hakies, deceived. Do not be deceived and deluded and misled. God will not allow himself to be sneered at. Sneerd is mocked. For whatever a man sows, that and that only is what he will reap. Don't mock God. Die Here het dinge so gestel. Terwyl die earth remains en jy in die natuur is, sal dit wees 'n saad wat jy plant, your part and the part of God. That's so. Second of all, hoeveel jy insit is hoeveel wat jy kry. Moenie die Here maak. Wat is maak? Nee. Daar. Deur te dink. Jy sal nie harvest kry van wat jy insit nie. So as jy goeie insit, sal jy goeie harvest kry. Alle mens moet dit weet. En as jy sleg insit, you will reap bad. Yep. Don't mock God. Don't be deceived. So ons kan deceived wees. Die Here sê vir my, toe hy na my toe gekom het, hy sê, don't be deluded. Ek weet nie wat dit beteken nie, ek lees die Amplified, toe hoef ek nie die woordeboek te vat nie. Want ek sê, deceived. So die Here praat met my, ek kan deceived wees, ek moet versigtig wees, wat ek doen en hoe ek dinge doen. Liefie, lees vir ons vers 8. For he who sows to his own flesh will from the flesh reap decay and ruin and destruction. But he who sows to the Spirit will from the Spirit reap eternal life. And let us not lose heart and grow weary and faint in acting nobly and doing right. For in due time
and at the appointed season we shall reap, if we do not loosen and relax our courage and faint. Okay. Hierdie wat sy nou gelees het, in due season. So 'n harvest is 'n koppel in season, as long as the earth remains. Harvest is 'n koppel in time, in the right time. Die right time weet ons nie altyd nie. Ek kan net as 'n preacher vir jou preach. Dit is die geestelike wet, saad bring harvest. Harvest kom van saad. Ons gaan nou praat oor hoe goed die Here is. Alright. Wat sy gelees het, in due season, jy moet verstaan dat harvest, alle, wat is Afrikaans vir harvest? Oes, is in 'n regte tyd. En, dit het harde werk gekos, om daai harvest daar te kry. Harde werk. So ek vermoed dat baie mense dink, dat favorable, to be favorable, beteken nie hard werk nie. It's wrong. Nog 'n ding, dat as daar probleme en issues kom, dis nie favorable nie. Het jy geweet dat probleme en issues, wat jou plan pad langs kom en harde werk, al daai goed kan favorable wees. Favorable beteken nie lekker nie. Favorable beteken, ek gaan iets nie lekker hê nie en is favorable vir my. Wie wil hard werk? Niemand. Ons moet almal werk. Ons moet almal werk. Die kursus in die sweet van jou aangesig, dit beteken in die harde werk. Sal jy brood verdien. Onthou toe Adam en Eva Sondag, toe sê die Here, eish, nou gaan jy in die sweet van jou aangesig brood verdien. Met ander jy gaan hard moet werk. So dis die kursus. Maar voor die tyd het hy vir hulle gesê, bewerk die grond. So hulle moes werk. Hulle moes hulle kant gee. Maar nie hard werk, en niemand wil hard werk nie. Jy moet nie, as jy wil hard werk, dan is iets wrong with you. Ek het baie werk vir julle. Praise God. In due season. So ons moet verstaan, dit gaan dalk vandag kos dat ek moet werk. En dit gaan dalk vandag kos dat ek moet saad gee. Right, God knows when is the time of the harvest. En as jy nie feint nie, met ander woorde, jy kan feint. En dan kry jy nie jou harvest nie. Ek dink my tweede droom wat ek van Kobus gehad het, voordat ek hom geken het, het hy na my toe gekom. En dit was nie 'n lekker droom nie. Ek's by 'n konferensie gewees. Nog nooit ontmoet nie. En hy raas met my. Hy raas goed met my. Profet Kobus van Rensburg raas met my. En hy sê vir my, elke keer net voor jy deurbreek, stop. Elke keer net voor jy deurbreek, stop. What's wrong with you? Dis nie 'n lekker, dis nie 'n lekker droom. What's wrong with you? Moenie stop nie, go for it, go on, hou on. If you find not, we're gonna have the harvest. Dan wil ek hê julle moet Proverbs 14 vers 14. Liefie is jy daar. Ek gaan nie hom lees in die King James nie, ek gaan vir julle aangaan. Amos 9 vers 13. Amos 9 vers 13. Man, hierdie is een van daai skrifte wat ek en Kobus baie like. Maar voordat ek dit lees, liefie, het jy Proverbs 14 vers 14. Hoor wat sê hy. The backslider in heart shall be filled with his own ways, and a good man shall be satisfied
with his ways. Okay. Daai in die King James sê eintlik vir my mooi, want hy sê the unfaithful sal kry wat hy insit. But wat sê hy daar? Good man. The good man shall reap the good. The good man shall reap the good. Amos 9 vers 13. Behold the days come. Wat sê dit vir jou? Behold. Wat beteken behold? Kyk. Kyk. So ons moet kyk. Want Amos is 'n Ou Testamentiese profeet wat profeteer until John voor Jesus. So hy sê, kyk, behold, kyk mooi, behold, the days come. So daar's 'n day. Coming. Glory. Days come, says the Lord. Nie Martin nie, the Lord says, there shall come days. Amos, skryf het. That the plowman shall overtake the reaper. The plowman, the plowman wat ploeg, shall overtake the reaper, and the treader of the grapes, him that soweth the seed. Nou hierdie gaan oor wyn. Die ou wat wyn trap. The treader of grapes, him that soweth seed. And the mountain shall drop sweet wine, and all the hills shall melt. There is coming a day. Good news. Van die berg sal drup van blessings and glory. Daai dag is 'n snaakse dag. Die orde van goed sal snaaks wees. Want die ou wat eers moes gesou het, hy word geoortuig deur die ou wat nou al klaar die harvest doen en wat trap. There's coming a day, a good day. There's coming a day. Jesus Christ is the light and life of man. En almal wat hom aanvaar het, het daai day star in hom. That day has come to you. Dis good news, hè? Good news. Genesis 39 vers 5. Voor ek dit lees. Genesis, waar is jy? Genesis 39 vers 5. 39 vers 5. Hierdie gaan oor Josef en Farao se huis. So die gedeelte in Amos wat ons gelees het, daar is 'n dag wat gaan aanbreek en daai dag het 2000 jaar terug aangebreek toe Jesus Christus aarde toe gekom het, wat die orde van reaping and harvest sal verander. Dit sê nie dat hy sowing sal wegvat of harvest van wegvat nie. Net die orde van goed sal gechange word. Alright, so maak dit vas. En Jesus Christus sal die orde van goed change. Belangrik dat ons dit vasmaak. Hierso. Ek sien op Facebook, daar is so baie pastore en goed. Hulle het skrifte wat hulle aanhaal en dit pla my al die hele Desember lang. Ek het gebrand om oor hierdie te praat. Hulle sê die volgende daar buite. Man shall only reap what he sows. Man
man shall only reap what he sows. Ek sê nou. Man shall only reap what he sows. Jy kan nie iets reap, 'n harvest kry wat jy nie gesou het nie. Ek sê nee. Weet dit gaan oor sowing and reaping. As long as the earth remains, dit bly. Hulle sê man kan net reap wat jy sow. Ek sê nee. Man has a part, but God has also a part. Dis wonderbaar. Dis wonderlik. Dis wonderlik. Hoor hierso. And it came to pass from the time that he had made him, he is Pharaoh, had made Joseph oversee in his house and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. So the Lord blessed Pharaoh house en alles wat hy het, because omdat hy Joseph overseer gemaak het in sy huis. Het hy die goeie saad ingebring? Pharaoh, hy het iets gedoen. But die Here bless daai huis verder omdat Joseph daar is. So hy reap 'n harvest, Pharaoh reap 'n harvest in Egypt. Na die hele wêreld in hongersnood ingaan, reap Pharaoh 'n harvest deur store vol te maak op grond van Josef se woord wat sê daar gaan 7 jaar groot verdrukking en hongersnood kom. So God bless Pharaoh because Joseph is in his house. As die Here Pharaoh se huis en daai hele Egipte bless oor een man, dink julle nie julle huis kan gebless word omdat Jesus Christus in jou huis inkom. A natural man Joseph. En die Here bless die hele Egipte oor 'n natural man Joseph. Kom ek sê vir julle is baie gebless omdat Jesus in jou huis is. Maar weer, julle is baie gebless omdat ek in julle huis is. Amen. En ek's baie gebless omdat julle in my huis is. That the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. So man will not only reap what he sows. You can reap what other people sow. Dan sluit ek af met hierdie vers. Man, die hele Desember maand is dit 'n woord wat hier so om my praat. En ek sê, Here, I want this. Ek soek hierdie skrif en die skrif wil ek hê vanmôre vir julle ook. My hart begeer hierdie skrif. John 4 verse 38. Dis julle skrif hierdie jaar. Alright, as jy 'n profetiese woord vanmôre soek, vat hierdie as die woord. Ek wil hê die hele jaar moet jy die Here herinner aan hierdie woord. Dis 'n woord wat in my allemaal men, want ek het begin so 2-3 maande terug met John, en ek lees John, en hierdie skrif het vasgehaak by my. Kom ek lees dit vir julle. John 4. Dit is een van die mooiste woorde. Julle moet bly wees. Jy moet bly wees as ek dit nou lees. Alright, jy moet bly wees. John 4 verse 38. Jy moet bly wees. Ek staan vir die een. Sê Here, yes Lord. I sent you to reap
I prophesy it over you. I sent you to reap that where you bestowed no labor. Amen. Other men have labored, and ye are entered into their labor. Hallelujah. Wat sê die Amplified? I sent you to reap a crop for which you have not toiled. Other men have labored, and you have stepped in to reap the results of their work. Daar's some men wat gesou het en gesou het. Hulle het righteousness gesou, hulle het gebed gesou, hulle het in die teenwoordigheid van die Here gesou en gesou en gesou, but they never received the harvest. Het julle geweet die hele Ou Testamentiese profete het gesou en gesou en gesou en nooit die city ontvang nie. Want die Here, Hebreërs 12 het iets beter in store vir ons gehad. And today we can reap what they have sown. But not that only. As ek in die teenwoordigheid van die Here sit en ek spandeer en ek bid en ek bid en ek bid, moet jy tannie Annie, moet jy sit en sê, Lord, miskien spandeer ek nie so baie tyd nie. Ek verstaan, dit gaan oor saad. En die hoeveelheid saad wat ek sit is in wat kry. Maar thank God for mercy. Thank God for grace. Weet julle wat beteken mercy? Mercy beteken dit wat jy verdien, dit kry jy nie. Ek is bly dat dit wat ek sou, reap ek in goeie. Maar ek dank die Here dat ek nie reap die bad wat ek sou nie. Dis mercy. You want mercy. En dan grace is die teenoorgestelde. That which you do not deserve, God gave. En dan is daar mense wat sou en sou. I sent you into their labor to reap a harvest. Is dit nie mooi nie? Nee, ek sê vir die Here, Here, ek wil hierdie jaar, ek weet nie waar is al daai ouens nie. Is hulle dood? Wat het hulle alles nie gedoen nie? Hier sit ek. I want to, Lord, please open the heavens for me. I want to walk in their labors. I want to have a harvest. A place where I did not sow. I want to reap a harvest of other people's seed. Maar dit het seed gekos van iemand. So onthou, jy ontvang wat jy sow. As jy good sow, good. As jy bad sow, thank God for mercy. But ask for mercy. Lord, have mercy on me. Grace, grace, grace. Focus on grace, grace, grace. En sê, Here, daar was baie ouens. As ek na Basil kyk, hy is besig met gras. Daar is so baie ouens wat advertensies gesit het oor gras. Jy weet, hulle sal gras mooi maak, mooi maak, mooi maak. Hulle sal af van die net af, maar advertensies lê in die mense se minds. Hey, daar's iemand wat gras mooi maak en die krieke uithaal en die bossies wegkry. En nou Google hulle. Hy het nie so baie geadverteer nie. Maar hulle bel hom. He's walking in their life. Dis wat ek wil hê vir ons hierdie dag. En I prophesy that in Jesus' name. Amen. Now it is Ons het 'n skrif.